Hallo en welkom by vandag se oordenking. Ek wonder hoe is gebed vir jou? Op 'n manier is ons almal beginners as dit kom by gebed. Ons kan dit nooit regtig bemeester nie. Hoekom? Want die een aan wie ons gebede gerig is, God, is 'n misterie. Hy is altyd groter as ons beste gedagtes oor hom. Maar dit beteken nie dat ons nie kan groei en verdiep in gebed nie. Ons kyk hierdie week na Jesus se gebed voor sy kruisdood om by hom te leer hoe om te bid. Kom ons lees vandag se skrifgedeelte saam uit Lukas 22. En hy het vertrek en volgens gewoonte na die Olyfberg gegaan. En ook sy disippels het hom gevolg. En toe hy op die plek kom, sê hy vir hulle, bid dat julle nie in versoeking kom nie. En hy het hom van hulle afgesonder, omtrent so ver as 'n mens met 'n klip kan gooi, en neergekniel en gebid en gesê, Vader, as u tog maar hierdie beker van my wil wegneem, laat nogtans nie my wil nie, maar u wil geskied. En 'n engel uit die hemel het aan hom verskyn en hom versterk. En toe hy in 'n sware stryd kom, het hy met groter inspanning gebid, Sy sweet het geword soos bloeddruppels wat op die grond val. Toe staan hy van die gebed op en kom by sy disippels en vind hulle aan die slaap van droefheid. En hy sê vir hulle, wat slaap julle? Staan op en bid dat julle nie in versoeking kom nie. Jesus worstel met die vooruitsig van sy lyding en dood. En in sy oomblik van groot benoudheid, leer hy ons van gebed en 'n verhouding met die Vader. Soos ons Jesus se gebed vandag verken, dink aan hoe jy jouself tans gebed benader en beleef en watter uitnodigings vir jou uitstaan. Nou in die eerste plek leer Jesus ons dat gebed nie 'n eenrigting kommunikasie is nie, maar 'n ontmoeting van harte. Ja, ons bring ons begeertes en ons behoeftes na God om te vra is immers die reël van die koninkryk. Maar ons bring ook ons diepste vrese, ons twyfel en ons deel ons kwesbare met God. Jesus modelleer vir ons dat gebed 'n ruimte is vir eerlikheid en vir kwesbaarheid. So hoor ons hom sê aan sy disippels, my siel is diep bedroef tot die dood toe. Bly hier en waak saam met my. Uit Matteus 26. Ons sien hier 'n Messias wat nie terugdeins om sy swakheid te wys nie. Wat die bang is om te erken, hy is bang en angstig nie. En dit is die essensie van 'n ware ontmoeting met God. Die vrymoedigheid om eg te wees met God. In vandag se lentgids deel die skrywer hoe hy dikwels met hulle geestelike begeleier en ander lang gesprekke sal hê oor dit waaroor hulle bekommerd is, dit wat hulle teneergedruk of mismoedig maak. En dan die vraag en die uitnodiging van die geestelike begeleier. Het jy al met die Here hieroor gepraat? Wat neem tans baie bandwydte op in jou hart en jou gedagtes en jou lewe? Nou wat gee jy en wat neem lewe by jou? En dan die vraag, is dit iets wat jy met die Here al oor kon praat? Dit is insiggewend om te let op wat ons gemaklik is om met die Here te deel en wat nie. 'n Groot wye pad gaan vir ons oop wanneer ons ontdek dat ek alles met God kan deel. Nou dikwels wanneer ek met iemand ontmoet in geestelike begeleiding en dieselfde uitnodiging rig om met God daaroor te praat, dan sal die vraag of die antwoord wees nee, maar God weet dan alles. Hoekom moet ek dit doen? Geestelike leier beskryf dit so. Gestel jy het 'n kind wat deur 'n moeilike tyd gaan en jy weet dalk dat die kind is ongelukkig in 'n vriendskap of dat die eise wat aan hulle self stel baie hoog is en dit hulle angstig maak. Tog al weet jy dit, as die kind die vrymoedigheid neem om aan jou te vertel wat hulle beleef, groei hulle nader aan mekaar. Die koneksie verdiep. En so gee ons aan die Here nie nuwe inligting nie. Ons gee die Here toegang tot ons lewe. Dit is ook so dat alhoewel God alles weet, en ken, ons nie self, ons altyd ken nie. En soos wat jy begin om met God te deel, hoe jy dinge beleef,
kry jy dikwels woorde en 'n dieper insig wat werklik aan die gebeur is en wat die invloed daarvan is op ons lewe. En dit vra natuurlik kwesbaarheid. Die moed om met my ware self na God toe te kom, sonder om myself te redigeer, sonder voorbehoud. En hier kan die psalms ons baie help. Die psalms is een groot gebedsboek met skrywers wat verskillende dinge en emosies beleef. Ons lees daarin eerlike uitdrukkings van elke menslike emosie, van lof en dankbaarheid, wanhoop, twyfel, pleidooie vir hul. Die psalmdigters leer ons dat niks is buite die bestek van gebed nie. Hulle leer ons hoe om ons hele self na God toe te bring, ons vreugdes sowel as ons pyn. Soos Psalm 62 vers 8 sê, vertrou altyd op hom, my volk, stort jou hart voor hom uit. God is 'n toevlug vir ons. Dit inspireer my om te weet dat Jesus het geleef met die woorde van die psalm. Dink maar aan die uitroep aan die kruis, my God, waarom het jy my verlaat? Dis 'n direkte verwysing na Psalm 22. In jou tyd van stilte vandag wil ek jou nooi om te waag om jou eie psalm te skryf. En nou daar's nie 'n regte of 'n verkeerde manier om te doen nie. Daar kan jy 'n psalm of twee lees om jou te inspireer en psalm sal dikwels direk gerig wees aan God, dalk met 'n metafoor soos die Here is my rots, my redder, en dan in jou psalm wees eerlik met God oor jou gevoelens, wat dit ook al mag wees. Deel met God jou behoeftes met 'n oop hart. En dikwels sal 'n psalm ook dan 'n uitdrukking wees van vertroue en geloof. Jy kan ook die psalm afskryf met dit waarvoor jy dankbaar is. In jou skryf van jou psalm vandag mag jy God se nabyheid ervaar en hom daarin ontmoet. Kom ons bid saam. Here, selfs al sien u alles en al is niks voor u verberg nie, sal dit wel so baie areas in ons lewe wat ons nie met u deel nie. Here, ons vra vandag vir die genade om ons te leer om u te vertrou met meer en meer van ons lewe. Amen.